Goeienaand my boetie en sissa, wees gegroet in die wonderlike naam van Jesus op hierdie geseënde Vrydag aand en baie dankie vir die voorreg wat ek het om vir julle te kan bid op hierdie Vrydag aand. Ek hoop julle kon alles doen wat julle moes doen vandag. Nou ja, kom ons bid lekker saam. Vader, aan U alle eer, lof en heerlikheid. Baie baie dankie, Here, dat U vir ons met nog 'n dag in ons lewens geskenk het. Here, baie dankie vir alles wat ons kon doen. Dankie vir alles wat ons kon uitrig. En dankie, liewe Here, vir die voorreg wat ons het om aan die einde van hierdie dag vir U alle eer en lof en heerlikheid te gee. Here, ek bid vir die aand wat voorlê en ook so vir die res van die aande hierdie naweek. Ek bid vir die wat bevoorreg is om te kan gaan slaap. Ek bid, liewe Here, dat elke boetie en sissa goeie rus sal inkry. Ek bid, liewe Here, dat hulle versterk en verfris sal word tydens hierdie aande. Ek vra in Jesus naam vir U hand van kalmte oor elkeen en ek bid vir rustigheid in hulle harte en so in hulle gedagtes, asseblief, Here. Vader, mag hulle alles afskud, liewe Here, van die week en so goeie rus inkry, goed uitrus. Vader, vir die wat werk in die aande, ek bid, liewe Here, en sê vir U dankie vir hulle bereidwilligheid en vir hulle vrywilligheid en ook so die opofferings wat hulle maak om vir hulle families te kan sorg. Here, ek bid vir 'n seën oor hulle as mens, oor hulle werk, oor hulle gesondheid, oor hulle toekoms, oor hulle finansies in Jesus naam, Here. Ek bid dat hulle versterk sal word tydens die aande wat hulle werk en ek bid dieselfde vir die wat hierdie naweek moet werk, Here. Ek bid in Jesus naam dat hulle ook versterk sal word. Liewe Here, dat U guns op hulle sal rus. Ek bid vir 'n seën oor hulle finansies, hulle families, oor hulle as mens, oor hulle gesondheid, oor hulle werk in Jesus naam. Asseblief, liewe Here. En dan bid ek ook vir elkeen wat bevoorreg is om 'n naweek te kan geniet, dat hulle sal goeie rus inkry, goed uitrus en, liewe Here, sal kan ontspan van na hierdie week. Vir Sondag se kerkdienste bid ek, Here, dat elke byeenkoms geseën sal wees. Vader, salf asseblief elke prediker, elke aanbiddingsspan, elke persoon wat in en om die kerk 'n diensplig het. Ek bid, liewe Here, dat hulle versterk sal wees wat hulle doen en dat hulle weet hulle doen dit vir U, Here. En Vader, ek bid dat die woord wat bedien gaan word, dat dit op vrugbare grond sal val, liewe Here, harte aanraak, lewens verander. Ek bid vir die klanke wat van die aanbiddingsspanne afkom, Here, dat dit 'n soete geur in die koninkryk sal loslaat en ook so tussen die gemeente in Jesus Christus naam. Vader, ek vra dat U asseblief elkeen sal beskerm deur vanaand, deur die naweek en die aande wat voorlê. Ek bid, liewe Here, vir veiligheid oor elke boetie en sissa en dan vra ek dat U asseblief U kosbare bloed oor elke kerkgebou sal uitstort Sondag. Asseblief, Here, in die kosbare naam van Jesus is dit my gebed vanaand vir elke een. Amen en amen. Julle moet 'n baie geseënde aand verder hê. Kyk mooi na julleself tot ons weer Maandag saam bid. Totsiens julle. Bye bye.